Môre juffrou, môre maat. Vandag gaan ek praat oor al die dinge waaroor ek wonder. Daar is baie wonders in die wêreld. Van die piramide in Egipte tot by ons Tafelberg. My vraag is baie meer simpel. Daar is net te veel nie in plek. Wat doen die tandemuis met al sy tande? Kan kauwgom regtig jou darmes knoop? Het 'n duisendpoot regtig 1000 pote? Jok my ma oor groente? Is wortels regtig goed vir jou oë? Ek wonder oor al die miljoene sterre. Kan ons almal sien en tel? Ek word baie maklik wakker in die naweke, maar in die week voel dit soos nag. Ek wonder hoekom ek so sukkel om te begin met my dag. Ek's nou eers in graad 2. Daar bly nog baie jare se vrae wat als ek nie ken. Hoekom is altyd 'n goeie vraag. My ouma sê, hoekom is nie rede nie. Abstract het nie vere nie en 'n boesman dra nie klere nie. Dankie juffrou, dankie maat.